Ontdek die waarheid van die Bybel, die boek Spreuke deel 140. Ek is professor Hans Reddinghuis van die Eerste Gemeente van Jehovah in Suid-Afrika, Pretoria, Montana, ook internasionaal. Sal jy belangstel in enige van my boeke wat ek geskryf het, miskien die twee legkaart studiegids Bybels, boek 1 en boek 2, wil net sê boek 3 vorder baie goed. Ons hoop om hom by die einde van die maand reg te hê, alhoewel die tyd bietjie kort gaan wees, maar ons behoort baie naby te kom. Die twee legkaart Afrikaanse studies, met ander woorde, hy begin, die eerste boek is die inleiding, Matteus, Markus, Lukas en Johannes, die vier evangelies, boek 2, die boek Handelinge, Romeine, 1 Korinte, 2 Korinte en Galate, is in kleur gedruk, rooi en swart, sodat 'n kind van 12, 13 kan die Bybel lees en verstaan wat dit sê. Jy moet dit hê, elke huishouding. Jy wil 'n geskenk vir iemand gee, kry vir hulle die legkaart studiegids Bybels. As jy dalk, as jy belangstel, kontak ons by ons by ons WhatsApp nommer, ekskuus tog, amper sê ek webtuiste, WhatsApp nommer 0722 367 124. Gaan net na my webtuiste https://javashua.co.za. Weer 'n keer, as dit die eerste keer is dat jy na die reeks kyk, jy is verskriklik welkom. Asseblief, gaan na deel 1, begin voor, en dan stap jy saam met ons reg deur, en dan sal jy uitvind dat jy 'n magdom inligting gemis. Uiters noodsaaklik om in te teken of te subscribe op die YouTube kanaal, sodat jy die kennisgewing kry van al die verskillende studies waarmee ons besig is. Stuur ook die kennisgewing, die link vir jou vriende en vriende en kennisses, families, hulle wat jy lief is, dis lewensveranderend. Kom ons bid saam. Vader Jahwe, baie, baie dankie vir hierdie week so ver. Dankie vir vanmôre dat ons as bruid en Jahwiste by mekaar kan wees om na die woord te luister. Ek wil vra, soos wat jy elke oggend met ons spreek, spreek vanmôre met ons deur die woord en gee vir ons ontvanklike sielsdimensies om te hoor wat die Ruach vir ons sê. Ons vra dit in die mooiste naam, die naam bo elke ander naam, die naam Javashua. Die volk van Jahwe sê halleluja, halleluja. Baie welkom by Ontbyt met Prof Hannes. Ek vertrou dat dit vanmôre vir u 'n groot blessing gaan wees. Halleluja. Ons gaan verder, ons is besig met die boek Spreuke en ons kyk na vers 28, 11 vers 28. Ek gaan probeer om met die laaste 4 versies klaar te maak. Hy sê, wie op sy rykdom vertrou, sal val. Met ander woorde, wie op homself vertrou, wie op sy eie voorspoed vertrou. Daar is nie fout om rykdom te hê nie. Daar is nie fout om voorspoed te hê nie. Daar is nie fout om 'n skuur vol te hê nie. Hoekom? Want jy het vir dit gewerk. En die woord sê, die arbeider is sy loon werd. En die woord sê ook, as jy nie wil werk nie, moet jy nie eet nie. Oeg, my pa was lief vir daai skrif. As jy nie wil werk nie, moet jy eet. As jy nie wil werk nie, kan jy nie eet nie. En gaan na die mure, jou leiaard, sê, ons het ons gesien wat koning Salomo gesê het so 'n paar maande terug. Hy sê, jou leiaard, gaan na die mure, gaan sit en kyk wat doen hulle, en word wakker, word wys, bietjie werk. Wie op sy of haar rykdom vertrou, die, kyk na daai die, het 'n aanhalingsteken, sal val. Maar die regverdiges sal soos blare uitsprei. Regverdiges, ons wie geanker is in die bonatuurlike geopenbaarde woord van Javashua, wat hom by sy naam ken. Nou prof, jy praat altyd so, dan druk jy die naam uit, ja, want my Bybel sê, daar's geen ander naam. Daar's geen ander naam in die hemel of op die aarde waar jy gered kan word, behalwe die naam Javashua nie. Kyk jy ou aan die kruis, toe hy daar hang, was hy gered gewees? Ja, want Javashua het vir hom gesê, vandag, heden sê saam met my waar wees? In die paradys. Hy het genade gehang, terwyl hy daar gehang het, gewag het om te sterf, Het hy hom bekeer. So, wat het hy gedoen? Hy het die naam van Javashua aangeroep. Die naam Jesus. Nee, daai ou is eers 1400 jaar later gebore. Daar is nie so een daar nie. Die ou aan die kruis het nie langs Jesus gehang nie. Daar was nie 'n Jesus daai tyd nie. Javashua. Katholieke het die ouens gevang met 'n slapriem. My ook, hy het ons almal gevang. Alle geslagte voor ons. Maar ek is so dankbaar vir die sacred name mense. Die sacred name mense wat al daar van die 14e eeu af, 13e, 14e eeu af. Dit was heel waarskynlik nog voor dit gewees. Maar wat die evangelie van die sacred name, die bo-natuurlike geopenbaarde name, dit deurgebring het. Want toe Joseph Briand Rotterdam by hulle uitkom, want in 1860 het hy die Restoration Bible vertaal. Toe was hulle al meer as 200, 300 jaar aan die gang. So hulle kom maar deur die tyd, het Jaffa gesorg dat daar 'n ligstraaltjie was, sodat ek en u vandag in die geopenbaarde waarheid kan wandel. Wat 'n voorreg. Het ons iets om oor opgewonde te wees? Verseker. Verseker. Nou sê in vers 28, wie op sy rykdom vertrou, sy eie vermoë, die sal val. Ons vertroue is op Jaffa, die volëinder van ons geloof. Javashua, wie die fondasie is waarop ons gebou is. Wie op sy rykdom vertrou, die sal val. Nou sê ek weet, het is nie verkeerd om ryk te wees nie, of vermoën te wees nie, wanneer ek Jaffa daarin ken. En ek sê nie is wanneer jy alles in die bediening instop nie. Dis nie wat ek sê nie. Nee, nie in die minste nie. Die woord sê Jaffa het 'n blymoedige gewer lief. Hy sê maar die regverdiges sal soos blare uitsprei. Wat het ek gisteroggend gepraat? Eergisteroggend oor die railway geel perskiekie. Hy sê die regverdige sal soos blare groot vrugte uitsprei. Halleluja. Is dit nie bevestiging van die woord nie? En onthou dat ek gesê pomelos, klein, jong, wat lemoentjies. Dis hoe ek en u behoort te wees in die koninkrykswerk van Jaffa. Ons is nie te neergedruk en armlastiges en armsaliges nie. Nee, ons is die geseëndes van Jaffa Shua. As die woord sê dat die aarde behoort aan hom en die volheid daarvan, dan sê hy dat ons is mede-erfgename van alles wat aan Jaffa Shua beloof was. Halleluja. Is dit nie wonderlik nie? Ons is mede-erfgename van alles. Alles wat aan hom behoort. Die woord sê julle sal doen, Jaffa Shua sê vir sy disippels, julle sal doen wat ek gedoen het in groter dinge. Julle sal julle hande op die siekes, julle sal gesond word. Julle sal demone en duiwels uitdryf. Hy sê so, hy sê in nuwe tale sal julle spreek, gif sal julle drink en niks sal julle oorkom nie. Is dit nie wonderlik nie? Maar die regverdige sal soos blare uitsprei. Wie sy huis in beroering bring, sal wind erwe. Nou ek wil 'n ding sê, ek wil hierso dit verduidelik. Wanneer hy sê, wie sy huis in beroering bring, hoe bring ek my huis in beroering? My familie, my huis is my familie, my mense. Wanneer ek sê, hoor hierso, wat is jou God se naam? En ek begin praat oor hierdie bonatuurlike evangelie, dan bring ek die hele familie in beroering. Jou vriende wat jy gehad het, hulle is weg. Hulle is weg. Kom jy nie Vrydag aand nog 'n dop maak saam met ons nie? Die ou mense is begrawe, die nuwe mense het opgestaan. Hulle is weg. Hulle wil jou nie ken nie. Jy bring die hele vriendskap wat jy gehad het in beroering. Want hulle is bang, hulle moet deel word van wat jy het. Wie sy huis in beroering bring, met ander woorde, hierdie is, ons moet oppas vir die vertaling wat hier plaasgevind het. Hierdie beroering vir my is nie 'n slegte ding nie. Want hy sê vir Paulus, jou beroerder van Israel. Jou beroerder, hy het die water geroer, ou Paulus. Hy was nie bang nie. Petrus ook. Hulle was nie bang nie. Maar Petrus op 'n stadium het gevrees, want hy wou nie Yahshua herken nie. Maar Paulus, hy het nie gevrees nie. Of het nou koning Festus was of wie ook al, hy het gestaan. Hoor Israel, Jahwe jou Elohim is enige een. Hy het nie met 'n Trinity saam gekommunikeer nie. Hy het die waarheid gepreek. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself in Yahshua, bo almal. Hy het in die waarheid gestaan. Daai 613 wette, hulle gaan julle nie red nie. Hy wie sy huis in beroering bring, sal wind erwe. Daai wind van voorspoed. Daai wind is vir my voorspoed. Daai erwe is eintlik beerwe. Ek sal soos 'n wind wees. En 'n dwaas word 'n slaaf van hom wat wys van hart is. 'n Dwaas, hierdie ouens wat dink hulle is slim en clever. Jy kry mos die twee soorte wise. Wise and otherwise. Daai wat otherwise is, sal 'n slaaf word van hom en haar wat wys is. So laat die ouens vir ons lag. Ons anker is in Yahshua, die volëinder van ons geloof. Ons weet van waar af ons gekom het en waar ons vandag is. Hy sê ek bedink oor julle goeie dinge en die slegte dinge nie. Voorspoed en die teëspoed nie. Ai, ai, ai. Gesondheid en die siekte nie. Halleluja. Rykdom en die armoede nie. En dit gaan nie oor rykdom en die armoede nie. Het gaan oor baie meer as dit. Voorspoed en die teëspoed nie. Halleluja. Wil jy geseënd wees? Staan op die beloftes. Staan op die beloftes van Yahshua se woord. Jahwe se woord. Die vrug van die regverdige in vers 30. Die vrug van die regverdige se boom van die lewe. Die vrug van die vrug wat uit my mond uitkom. Die vrug wat ons tentoonstel van die Ruach HaKodesh is 'n boom van die lewe. Ek saai die saad, die vrug wat ek dra, het sade in. En daai sade is die sade wat ons weer in die grond sit. En it's multiplying. Dit is besig om te vermenigvuldig. Dit vermenigvuldig. En ek sien hoe die siele opkom. Ek sien hoe die siele tot bekering kom. As ek kyk waar ons begin het 13 jaar terug, en ek kyk vandag, dan sien ons hardloop in die miljoene in. Want Jahwe al die eer. Die woord is soos 'n tsunami. Hy rol net, hy rol net, hy rol net, hy rol net. En dit maak die ander ouens bang. Weet jy wat? Dis nie vir my snaaks dat dit die ander ouens bang maak nie. Selfs die duiwel maak dit bang. Want dit het die Katolieke, of laat ek andersom sê, dit het selfs die Romeinse regering bang gemaak. Het jy dit geweet? Toe Yahshua uit die dood uit opstaan en hy lewend in die hemel in opvaar en die apostels besig is en die disippels, want die 12 disippels, of ja, het apostels geword. Maar daar is miljoene disippels, ons is nog steeds disippels. Disipel is 'n navolger. En toe die evangelie in daai tyd oor die aarde losbreek, toe vrees die Romeine die tsunami wat aan die rol gekom het, soveel so dat hulle het gevrees het gaan die Romeinse regering oorvat. En dis hoekom hulle die Rooms-Katolieke Kerk bestig het. Roman Catholic Church, Roman Empire, Staatskerk. Catholic beteken United Church Universally. Universally she calls herself the mother of all churches today. Sy is niks van my nie, want ons is nie 'n kerk nie. Hulle vrees die tsunami wat aan die rol is. En weet jy wat? Hulle kan dit nie stop nie. Hulle kan dit nie stop nie. Hulle kan my uithaal, ek kan doodgaan, op watter manier ook al. Pastor Rika kan doodgaan, wat ook al. Hy het ons gebruik as die instrument om te begin. En that is it. Ons is net die instrumente, maar is nie ons koninkryk nie. Dis nie my bediening nie, dis nie my koninkryk nie. As dit myne was, Sou daar nie nou al 36 ander pastore gewees het, 36, 37, 38, 39, 40 ander pastore gewees het nou nie. Daar is net weer 4 pastore gegradeer. Dan was daar nie 40 pastore. Prys Jahwe, en daar is nou omtrent 8 of 10 wat nou gaan gradeer. Wil onthou, hulle word nie almal op dieselfde tyd nie. Hulle word nie gradeer nie almal op dieselfde tyd nie, want hulle studeer in verskillende tye. Hulle begin op verskillende tye. So hulle kursus stop op verskillende tye. Maar dit is waaroor ek wil praat nie. Jahwe voeg die siele by. Ek en jy voeg dit nie by nie. Dit is sy koninkryk. Dis hoe ek sê, is nie my besigheid nie, is nie myne nie. Ek het nie 'n besigheid nie. Dis Jahwe se koninkryk. En hy gebruik wie hy wil. Want dis hoe ek sê, nie eers die duiwel kan dit stop nie, want daar is te veel wat met dit aangaan. Kom ons kyk, die vrug van die regverdige is 'n boom van die lewe, en hy wat siele win is wys. Hy wat 'n siel wen is wys. Hou aan, moenie ophou nie. Hou aan, moenie ophou nie. Soek elke dag 'n plekkie om 'n saadjie te plant. Probeer 'n saadjie plant elke dag. Iemand maak dit nat, Jahwe laat dit groei. Vers 31, en ek sluit af. As die regverdige op die aarde vergelding ontvang, hoeveel te meer die goddeloses en die sondaars. Die regverdiges ontvang voorspoed en groei en lewe, die woord sê, en lewe in oorvloed. Die feit dat ons ontvang uit die hand van Jahwe, sê dat die goddelose en die sondaars gaan die toorn van Jahwe ontvang. Halleluja. Soos iemand een keer gesê het, die hel gaan net vir 'n tyd lank wees, dan gaan iemand die kraantjie toedraai, dan gaan die hel tot 'n einde kom. Toe sê ek, maar dan gaan daar ook net 'n tydelike hemel wees. En my Bybel sê, dis vir ewig en vir altyd. Kom ons kyk vir iets om te doen oor hierdie naweek. Kyk om ons rond. Kyk of ons nie iewers 'n plekkie kan kry om 'n saadjie te plant nie. Kom ons wees volbloed Jahwiste en ons saai die koninkryk van Jahwe. Tot volgende week Maandag, as dit Jahwe se wil daarby is. Maranatha. Jahwe Shua kom weer. Halleluja.